Baie welkom by hierdie luistermeditasie as deel van die reeks Sal die regte Jesus opstaan asseblief. Vandag is maandag, 4 Julie, en die teks waarop ons vandag fokus is Romeine 8 vers 31 tot 39. Ek wil jou uitnooi om soos ouder gewoonte jouself vir hierdie tyd van stilte en nadenke af te sonder en om dit wat voorop in jou hart en gedagtes is, nou in gebed aan die Here oor te gee. Vra God om jou ook vandag, in die hier en in die nou, opnuut te ontmoet. Here, roep my met u stem se groot stilte, waarteen geen aardse haastigheid kan raas nie. Lei my na die kalm plassies in u spore, die wye waters van u rus. Neem my na die stilte van die dieper weet, van u wat is. Amen. Ons voeg ons gebede by die woorde van die lied, In God Alone, van Margaret, Rizza. Peace.
Romeine 8 vers 31. Wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons allemaal te red. Sal hy dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit. Hy is uit die dood opgewek, hy sit aan die regterhand van God. Hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding of benoudheid, of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard? Daar staan immers geskrywe, dit is oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons soos slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig. Geen dood of lewe, of engele of magte, of teenswoordige of toekomstige dinge, of kragte of hoogte of diepte, of enig iets anders in die skepping, kan ons aan die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. Jesus Christus het namens ons en vir ons onuitspreeklike angs, smart en verskrikking gelei, veral aan die kruis. Waarom? Sodat ek en jy in ons swaarste aanvegtinge verseker kan wees en volkome vertroos kan word dat Jesus Christus ons van die hel van benoudheid en pyn verlos het. Hy het ook meer gedoen as om ons te verlos. Deur sy lyding staan hy in absolute solidariteit met almal wat ooit lyding sou beleef. Nooit weer beleef ons dit alleen nie, en nooit weer het dit die finale sê oor ons lewens nie. Ek wil jou uitnaam vir 'n oomblik hier by die woorde van Paulus in Romeine 8 te vertoef. Wat is dit wat vandag opnuut tot jou spreek? Opnuut jou binneste in beroering bring? Hierdie woorde van Romeine 8 is die blye tyding, die goeie nuus. Die dag waarop Jesus sterf, heet immers Goeie Vrydag, omdat Jesus se lyding en hellevaart, my lyding en hellevaart wat ek in my lewe moet meemaak, anders maak. Dit sê, waar ek hel beleef, daar is Jesus langs my, by my, een met my. Daar maak hy my vry. Beleef jy dalk nou 'n tyd van lyding, van pyn en swaar kry? Of is jy dalk bewus van iemand wat dit tans beleef? Bring hierdie belewenis nou voor God en vra dat hy ook sy nabyheid aan jou sal openbaar.
Ek wil jou uitnooi vir 'n oomblik hierdie waarheid opnuut te hoor en oor jou eie lewe te spreek. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding of benoudheid, of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard? Nee, niks. Niks kan ons skei van die liefde van Christus nie. Dink bidend hieroor na. Kom ons bid saam. Here Jesus, selfs die geringste glimps wat ek af en toe van die verskrikking het wat U moes lei, is genoeg om my die hand op die mond te laat sit en sidder en swyg. Dankie dat ek ook mag loof en dank. 'N leeftyd, nie 'n ewigheid, is te kort daarvoor. Amen.